God het ons beveel om die Sabbatdag te onthou en dit heilig te hou. Dan, watter dag van die week is die Sabbatdag wat God ons beveel het om te onderhou? Om te bepaal watter dag die Sabbatdag is, kom ons kyk op watter dag Jesus opgewek is. Nadat Jesus vroeg die oggend op die eerste dag van die week opgestaan het. Jesus is op die eerste dag van die week opgewek, wat die dag na die Sabbatdag is. Die Sabbat was oor. Salome, baie vroeg op die eerste dag van die week, kom hulle by die graf, net nadat die son opgekom het. Jesus is op die dag na die Sabbatdag opgewek. Dus, volgens ons moderne kalender, watter dag van die week stem ooreen met die dag na die Sabbatdag, die dag van Jesus se opstanding? Dit is Sondag. Beide Katolieke en Protestante erken dit. Daarom teken die Afrikaans 1983 weergawe ook aan dat Jesus op Sondag opgestaan het. Na Jesus se opstanding vroeg die Sondagmôre. Die Afrikaans 2020 weergawe sê dat Jesus op die eerste dag van die week opgestaan het, dit wil sê die dag na die Sabbatdag. En die Afrikaans 1983 weergawe teken aan dat Jesus vroeg die Sondagmôre opgestaan het. Dit beteken dat die dag na die Sabbatdag Sondag is. Aangesien die dag na die Sabbatdag Sondag is, is die Sabbatdag Saterdag, die dag voor Sondag. Die Bybel getuig dat die Sabbatdag Saterdag is. Met ander woorde, die Sabbatdag wat God ons beveel het om te onderhou, is Saterdag. Daarom moet ons God op Saterdag, die Sabbatdag, aanbid.